Welkom terug by die groot ontbyt. Tyd vir jou om nader te skuif as jy 'n sepie fan is. Want hier het ons nou vir jou 'n bederfie, Melinda Viljoen, wat die rol speel van, ek het nie geweet as die vrou se naam nie, Tracy Smit. Ek het nie geweet Tracy se van 'n Smit nie. Is hier by ons net leef môre, 'n Binnelanders ster. Goeiemôre. Goeiemôre julle. Dankie dat ek hier by julle kan kom kuier. Ons is net dankbaar dat jy dit kom gemaak het tot hier. Hoekom? Dis vroegoggend. Dit is, maar ek is 'n early bird. Is jy? Oh. Ek was nie altyd nie. My pa was baie surprised toe ek begin vroeër opstaan. Maar ek kry my kop reg in die oggende vir die dag. As jy vroegoggend moet opstaan, hoe werk dit? Hoe kry jy jouself aan die gang? Is daar 'n ding, is daar 'n iets wat jy moet doen om wakker te word? Koffie. 'N koppie koffie. Koffie werk altyd. Koffie en my kat. En dis eintlik al wat ek en dit vat oefening. Hoe meer jy dit doen, hoe makliker raak dit. Ek ben hele seker gewoon daaraan. Ja. As die wekker afgaan dan rol ek net. Maar die kant waar die bed ophou, ek rol soontoe. Dan moet ek opstaan, ek nie keuse. Dit help. Hoor jy sê koffie in jou kat. Jy het 'n paar diere. Yes. Was jy nog altyd 'n diereliefhebber? Want ek kyk so deur die sosiale media en daar's die mooiste foto's van al jou diere gewees. Ja, ek het 3 honde, 2 katte. En so ons is 'n groot familie en diere is nog altyd het groot geword met baie diere. My pa het my alles laat kry wat ek wou hê. Ek het hoenders gehad, hamsters. My sussie het 'n haas gehad. Ons het ons hoenders Lemon en Herb geneem. Ons het hulle nie geëet nie. ek is baie lief vir diere en sal altyd wees. Hoorie, maar behalwe vir jou dierekinders het jy ook onlangs mamma geword. Vertel ons van hoe jy verander het vandat jy nou mamma geword het. Oh my goodness. Ek sê nog steeds, ek soek een sin om dit te kan opsom, maar daar is eintlik nie. En party daar kom ek by die huis en ek sê vir my man, ek dink ek het vir mense gesê dit is so vrek moeilik en ek wil nie net sê dit is moeilik nie en dan ander dae sê ek, I think ek het gesê dis net so amazing en dit hang af wanneer iemand jou vang eintlik en wat jy in daai dag moes prys gee van jouself want dis regtig om 'n ma te word het vir my geleer ek gaan I'm going to have to die to myself a bit. Myself ja, en dit vat tyd, you know, en hoe vinniger jy dink wanneer gaan my lewe teruggaan soos wat dit was en hoe meer jy daarin vashou, hoe meer veg jy eintlik motherhood in a sin. En dis vir my lekker om elke dag iets nuut van myself te leer ken met haar. Dis die ding. Dit is nie teruggaan na iets wat voorheen was nie. Ja. Dis nou vorentoe gaan en verander na iets, na die potensiaal wat jy en die mense wie jy jou lewe dan nou gee, kan wees, né? Ja, dis niet. Jy moet eintlik die nietheid daarvan embrace. Dan is dit makliker. Ja. Maar mens veg het. Dis menslik. Jou flesh is soos, hierdie is ongemaklik. Ek kon gewillig hierdie doen en nou kan ek nie meer nie. Dit is ook iets niets. Verstaan, as akteur, jy weet, werk en mama wees, om daai balans te kry, is ook 'n nuwe aanpassing seker vir jou. Verseker. Ek was baie op my senuwees om terug te gaan werk toe. Net omdat ek het hierdie 7 weke met haar gehad en ons safety bubble by die huis in die kamer en dit was net sy. En dan gaan jy terug en jy is amper soos hoe praat ek nou weer met mense? Hoe is ek nou weer myself en nie net 'n ma nie? Ja. Maar die wonderlike ding is mense, dit is net daai begin wat moeilik is en dan kom mense weer in dit en dis lekker om ook 'n breek te kry. En dan mis ek haar so en as dit lekker dan kan ek weer my volle self wees wanneer ek by haar is. Dis lekker dat 'n mens dit kan erken, hè. Jy kan jou volle self wees veral by jou kinders, selfs ons as akteurs. Mense het soms voel jy my werk laat my nie toe om ek te wees nie. Ja. En nie net dit nie, ek bedoel 'n mens het nou verwagtinge, die publiek het verwagtinge, hè. Wat 'n mens moet ook eerbiedig en respek voor hê tot 'n mate. Die werkbesigheid. Jy sê jy gaan nou weer eersdaags terug. Is jy nou weer daar? Ek is terug van Los Vekaf. Ja, het ek weer by die TV wêreld. Yes, as ek weer daar. Maar kyk vir die publiek is jy nog steeds op die TV. Ja. Op die stadion. Ja, hoogswanger, baie swanger. So ek sny tans nog daar op. Vir nou. Ja. Ek wil bietjie soos nou terugkom na toe die breek hier gesels oor die uitdagings wat jy gehad het daar. Okay. As 'n mens nou, soos jy sê, hoogswanger is, wat is die uitdagings dan in die TV-sepie wêreld? Dit is 'n fascinerende setup die wêreld. Mense besef nie altyd hoe dit werk. Ja, ek dink hulle het 'n ander idee. Ja, ons gesels nou verder oor. So as jy wil weet,
Hoe werk 'n seepie agter die skerms? En hoe sukkel 'n mens soms? Jy weet, bly geskakel, net agter tensie breek ons weer terug. Ons natuurlik vir Melinda Viljoen van Tracy Smit is die karakter. Melinda Viljoen is hier in die ateljee van Binnelanders af. Ag, Tracy, wie jy toe sy begin, nê? Nee, het almal gesê, "Ai, fooi tog, die meisie het soveel foute, maar ons gaan haar aanvaar en enigiets wat sy doen, jy weet." Mense het so van haar begin hou en nou het Tracy al so 'n lang lewe op Binnelanders, kan 'n mens nou maar sê. Sy is al so lank daar. En jy as agter die skerms, kyk, want dit gaan ons nou nie oor jou nie, dit gaan oor Tracy. Natuurlik. Ja. Die werk by 'n seepie. Mense verstaan nie wat so lang ure dit is nie, nê? Nee? Dit is ontsettende ure. As ek vir mense partykeer sê jy kry 7 tot 7 dag, dan sal hulle soos wat? 7 tot 7? 7 tot 7? Hoe doen jy dit? Ja. En eintlik is dit die crew wat elke dag 7 tot 7 ons kry daar. Die tegniese personeel. Ja, en ek sjoe, ons kry al die glory en hulle werk hulle alles af. So ja, dis lang ure en dit hang af wat se storielyn jy in is wat eintlik die tyd daarvan langer of korter maak. Vandat jy en nou in 'n binneland gevestig is as Tracy, hoe is die publiek met jou as jy in die winkels loop en swan? Kry baie keer kommentaar van mense af? Ek het eintlik gister vir my pa gesê, dis ongelooflik. Ek loop in die winkel en dan staan net 'n tannie wat sê, "Hallo Tracy." En dan besef jy van voor af wat jy die voorreg het om te doen vir 'n lewe. Ja. En mense voel hulle ken jou. Jy kuier elke aand in mense se sitkamers. Dis eintlik so 'n persoonlike ding en 'n voorreg. So ja, dit is 'n wonder, ek love dit. Hierdie liefde vir toneelspeel, waar het dit begin vir jou? My ma het my gestuur vir drama klasse om sodat ek kan praat voor mense. So dit was eintlik om van al my skaamheid ontslae te raak. Wat? Ja, en toe Sherine Swart was net amazing vrou wat my net 'n liefde vir acting in my wakker gemaak het. Sherine Swart het belade vir 'n enkele sin. Ja, ja. Ons praat nou juist vandag oor wat was jou gunsteling TV-reeks van alle tye. Hier baie mense gesê belade vir 'n enkele sin, Binnelanders natuurlik ook. Yes. As jy nou moet terugdink aan TV-reekse, nê? Nee, wat was vir jou, wat onthou jy? Fishy Fashions! Fishy Fashions! Ek mis dit! Wow. Ek het geloof, ek het paleis en Fishy Fashions, maar dit was toy tyd vir my. Dit was amazing. Jy het so baie herinnering hier, my kop opgaat, jy dit sê, dit is fantastisch. Fishy Fashions. Hoor jy die eerste keer wat jy op stel kom en jy is saam met van die akteurs waarna jy dalk opgekyk het na altyd. Hoe is dit om dan ewe skielik in 'n toneel saam met hierdie mense te wees? Jy moet jy dit is droomek wat gaan aan, want ek het ook nie gedink ek gaan aktrise word, ek het dit gestudeer en toe het ek acting coach geword en ek het baie gesukkel met vrees met audisie. So ek het nie myself geglo nie. En toe die eerste keer wat ek gaan om vrees te face by 'n audisie, toe kry ek hierop by Binnelanders. So dit was vir my Jennifer, sorry, wat is die vraag? My ma braai. Hierdie bekende som met wie jy toneel is. Hoe's dit? Is daar ook 'n vrees daaraan? Ja, sorry, back to that. Dit was amazing toe om nou aan te kom en even my fear to face deur met hierdie mense te werk en te sien hoe bold and brave hulle is in hulle approach en hulle karakter. Sorry vir al die Engels. Jou eerste toneel saam met Ad. Dit was skrikwekkend. Dis skrikwekkend. Hy's 'n dierbare man. Maar dit was altyd skrikwekkend. Ja, want hy het 'n baie sterk presence. Ja, en ja, jy sê, moet ek sê oom Hans? Moet ek net sê Hans, maar dit voel verkeerd. Ja, en jy's net soos, okay, nee, jy weet nie hoe om dit te maar dit was amazing. Ja, ja, ja. Hier ongelooflik. Is daar akteurs na wie jy opkyk, so met wie regtig eintlik nog steeds in 'n toneelsaal wil wees of jy weet so iets? Almal van hulle, regtig, ek geniet omdat ons storielyne met een persoon het op 'n slag, dan eintlik soos weke en maande wat jy so met een persoon soos kan werk en dis wonderlik. So wanneer jy 'n storielyn het saam met iemand anders, dan is dit amper asof jy mekaar van voor af in 'n manier leer ken, want jy is nou saam op standby. So nou chat mens bietjie meer. Ek is altyd mal daaroor om saam met jou aan die toneel te hê. Sy laat my altyd baie veilig en relaxed voel, want na 5 jaar daar kan ek nog steeds goed op my senuwees raak. Ek dink dis ook goed want dit hou jou op jou tone. En ja, ek voel net altyd baie gemaklik saam met haar. Sonder om te veel weg te gee. wat gaan met Tracy? Nee. Waarna sien 'n mens uit interessant genoeg wat dalk met Tracy kan gebeur?
Dan sal ek 'n babietjie kry. Jy, so de, ek meen, hoe werk dit dan? Daai groot ding voor haar, dis 'n babietjie. So sal ek 'n babietjie kry. Ek's baie bly vir haar want haar eerste kind is weggevat. So sy kry 'n do-over wat ek dink enige iemand soek 'n tweede kans. Sy en die dokter gaan nog lekker vry. Miskien 'n bietjie beklei aan 'n poet. Maar dan nee. Dis hier hulle my maabrein is all over the place. Ja, nee, ek kan nie. Verskrik, amper sê ek vir Tracy. Ja, Tracy, baie dankie. Jy was dit dan in die winkel nou. Melinda, baie dankie dat jy draai by ons kom. Ag, dankie vir jou. Dis heerlik om jou te kuier en ons sien uit na waarheen Tracy gaan en waarheen jy haar gaan vat. Yes, dankie. Baie dankie. En dankie vir jou openhartige lekker geselsie. Dis lekker om die mens agter 'n karaktertjie op TV dieper te leer. Ja, al is dit so kort, maar dit is lekker om julle ook te leer ken. Dankie dit. Kyk nou maar Binnelanders, nê? Ons het nou 'n bietjie van die storie weggegee, maar dis nou maar so baie dankie nee. Melinda Viljoen dat jy hier was by ons vanmôre en vroeg opgestaan het. Dankie. Ek vroeg op soos lekker. Dis wat sy nou sê. Maar sy se baas het nie kies nie. Dis die waarheid.